En vanoggend gaan ons kyk oor almal het 'n storie. Wat 'n storie definieer jou lewe volgend? Ek wil hê jy moet saam met my blaai en ons gaan eers na die teksvers toe en dis Filippense 3 vers 7 tot 11. Filippense 3 vers 7 tot 11. Maar hy sê daarso. En dis nou Paulus wat hierso skryf aan die gemeente in Filippense en hy sê Maar wat vir my 'n bate was, beskou ek nou as 'n verlies terwille van Christus. En dit daad beskou ek alles as verlies terwille van die uitnemendheid daarvan, om Christus Jesus, my Here, te ken. Terwille van hom het alles vir my waardeloos geword, en beskou ek dit as verlies, sodat ek Christus as bate kan bekom. En in hom bevind kan word, nie met my geregtigheid op grond van die wet nie, maar met die geregverdiging deur die geloof in Christus, die regverdiging wat van God kom, deur die geloof, en so dat ek Christus kan ken, die krag van sy opstanding en die gemeenskap van sy lyding, deur aan sy dood gelykvormig te word, dat ek so die opstanding uit die dood, kan bereik. Tot sover. Nou, ek wil vanoggend begin met 'n baie direkte vraag wat ek aan jou wil vra. Hoe sal jy vanoggend jou lewe definieer? Wat 'n storie definieer jou wie jy vooroggend is. Wat 'n storie vorm jou verstaan van die wêreld waarin ons vandag leef. Wat 'n storie lei jou in die besluite wat jy elke dag in jou lewe neem. Wat 'n storie help jou met die seer en die vernedering wat in hierdie lewe inkom. Wat 'n storie in jou lewe werp lig vooroggend op die realiteite van die dood. Wat is jou storie vooroggend? Almal van ons bewustelik of onbewustelik leef of kies 'n storie om by te leef. En daardie storie vorm ons lewens vir ewig. Dink 'n bietjie daaroor. Daar's baie stories waar volgens mense by leef. En een van die stories waar mense by leef is die story van die genot lewe. Alles wat hulle aanpak, gaan oor genot. Hoe lekker hulle die lewe kan geniet. En vir hulle is die lewe net een groot party. Dan is daar die party van ons, kies die story om te leef, die liggaamstory. Gaan alles oor my liggaam. Hoe ek goed moet lyk, hoe ek my liggaam in shape moet kry. En hoe ek moet oefen, so dat ek goed kan lyk. So my hele ingesteldheid gaan oor die fisiese wêreld van my liggaam. En ek dink dit is nog ons een van die mees populêre stories in vandagse tyd waarby mense leef. Dan leef mense met die geldstorie. Hulle vra eendag vir die rijkste man in die wêreld. Hoeveel geld sal dit neem om jou gelukkig te maak? En hy antwoord, 'n bietjie meer. Dan is daar die wat geleef volgens die sportstorie. Hoe om te wen. Hulle wil alles doen om eerste te kom. Gaan alles net daaroor. Maar ek wil vanoggend net 'n duidelikheid gee.
met alles wat ek hier genoem het, is daar niks meer verkeerd nie. Nie enige van die goede, want allemaal van ons het nou en dan genot in ons levens nodig. Dis niks meer verkeerd om die lichaam te oefen en gesond te wees nie. Dit is ook om ek surf. Want as ek doen een vergelijking somme. Ek hou my lichaam gesond en ek geniet het. So ek het somme 2-in-1. Daar's niks meer verkeerd om geld te hê nie en om te sien hoe mense hierdie geld in hulle families te belê en in 'n sake belê en in te laat werk vir hulle. Daar's niks meer verkeerd nie. Daar's niks meer verkeerd om aan sport deel te neem en om 'n wennersgees te hê nie. Maar die probleem is dat as ons hierdie stories ons myn story maak, kom hierdie stories op 'n plek wat het jou net eindelijk kom afbreek. Wat is jou story, waarby jou lewe vermoe, dag by dag, ingeskakel is? Wat is die story, wat jou lewe laat gebeur? Al wat ek vanoggend met jou wil doen, is ek wil vir jou uitnooi vanoggend, om jou klein story te laat inskakel by die Christus story. Dit is my uitnodiging, wat ek vanoggend aan jou wil rig. Want jy sien, as jy opgelet het wat ons gelees het, dan sien ons, dis precies wat Paulus gedoen het. Paulus kom, en hy skryf in hy stuk, en dan kom hy by 'n kragtige teksvers, wat hy sê hoe hy sy lewe inskakel by die Christus story, sy story, sy kleine story, inskakel by die Christus story. En dit sien ons aan vers 10, hy sê, so dat ek Christus kan ken, die krag van sy opstanding, en die gemeenskap met sy leiding deur aan sy dood gelykvormig word. Dit is die story waarby Paulus wil inskakel en ook ingeskakel het. Maar ek wil vanmôre net vir jou wys dat hierdie teksvers vertel dat die Christus story het twee parte en het die twee parte gaan saam. Aan een. Jy kan nie die een skuif van die ander een nie. En die eerste part is die part van die dood aan die Christus story. Nou jy weet, jy ken die part. En ons sien in die lewe van Jesus op by omtrent 'n ouderdom van 33 jaar oud. Toe word hy gevange geneem. Oor iets wat hy was onskuldig, word hy beskuldig. En hulle vat hom, en hulle bevind hom skuldig voor Pontius Pilatus, en hulle ken die story, en hulle gaan kruisig hom tussen twee rowers. So by die middag van 3 word hy afhaal, en hy word gesit in 'n geleende graf. Nou, dink jouself in, vir die disippels wat daar was, was dit die einde. Dit was die einde van die story vir hulle. Daar was nie meer vir hulle iets om na uit te kyk. Daar was nie meer iets wat hulle geloof kon insit in die hele story nie. Dit is die einde. Hy is dood. Hulle het hom dood gemaak. Maar ons weet, dit was nie die einde van die story nie. Daar is nog 'n part van hierdie story. En dit is die part van die opstanding. Die part van die Sondag. Die part van 'n nuwe begin. En die Sondag, soos wat julle weet,
Maandag is nie die eerste dag van die week nie, maar Sondag is eindelijk die eerste dag van die week. En dit vertel vir my, 'n nuwe begin. Jesus het op die Sondag opgestaan, 'n nuwe begin vir my en vir jou. Op die Sondag het die vrouens na die graf toe gegaan. En hulle vind toe, dat die steen weggerol is. Christus was daar nie meer nie. Hy het opgestaan. En vir 40 jaar, vir 40 dae lank, het hy saam met die disippels en met sy verheerlike lichaam, saam gebeweeg. En hy het vir hulle, hulle lewe verander. En as gevolg daarvan, het hulle die wêreld verander. Hulle wêreld. Maar jy sien, en as gevolg van dit, van die opstanding, is ons ook vandag hier. Want sonder die opstanding is daar nie 'n Christendom nie. Dit is die Christus story. Christus het gesterf. Christus het opgestaan. Christus kom weer. Het jy hom? Kan ek het vir jou vorm saam met my te sê? Want ek dink dat jy net kan snap. Sê saam met my, Christus het gesterf, Christus het opgestaan, Christus kom weer. Kom ons sê het weer, Christus het gesterf, Christus het opgestaan, Christus kom weer. Maar in die tyd wat ons nou hier so onself beleef, het hy nog steeds sy koninkryk hier gevestig in my en jou lewe. En as gevolg van sy opstanding, is daar vandag lewe in ons, by ons. Het ons 'n story wat ons kan vertel. Maar die vraag is wat ek vanmorgen vir jou wil vra is, hoe weet ek dat my story aan die Christus story gekoppel is? Hoe kan ek my story aan die Christus story koppel? Wanneer ek my story met die Christus story koppel, weet ek dat ek nie alleen is nie. Die Christus story beloof nie dat ons sal swaar kry in hierdie wêreld nie. Want jy sien, in hierdie wêreld kry ons swaar. Kom ons lieg nie vir mekaar nie. Ek weet daar's kerke wat verkondig en sê, jy weet, dit moet net goed gaan met jou. Ek weet nie wat sy, waar hulle dit kry nie. Maar dis nie wat die Bybel vir ons beloof nie. Somtyds kom swaar kry die eie besluite wat ons neem. En as gevolg van die besluite gebeur daar dinge in ons lewe. Somtyds kry ons swaar as gevolg van ander mense se besluite wat 'n invloed in ons lewens het. Somtyds kry ons swaar as gevolg van liggaamlike tekortkominge dat ons seker goed nie kan bereik nie. Maar weet julle wat? Die Christus story kom en hy fluister van die kruis af vanmôre vir my en vir jou. En hy sê, ek weet waarheen jy gaan. Maar een ding wat jy moet onthou, is jy is nie alleen nie. Ek is saam met jou in jou swaarkry. Ek is saam met jou waar jy tekortkoming het. Dis wat die Christus story vanmôre vir ons wil vertel. Maar as jou lewe vanmôre geconnected is aan 'n ander story as die van die Christus story, gaan jy op 'n plek kom waar jy net mismoedig, afgebreek en doodloopstate in jou lewe gaan hê. Die vraag wat ek vanmôre vir jou wil voor is, help jou stoor jou in hierdie oomblik in jou moeilike tyd. Dink 'n bietjie.
Die tweede ding wat ek vanoggend wil noem is, wanneer ek my stooi aan Christus stooi koppel, is daar 'n lewende hoop. Iemand het eendag gesê en geskryf en gesê, die rede hoekom die vrouens toe hulle by die graf kom en die steen sien het weggerol is, was nie omdat die steen weggerol is vir Jesus om uit die graf uit te kom nie. Want jy moet een ding onthou, hy het met 'n verheerlikte liggaam opgestaan, hy kon deur mure gaan, hy kon deur deure gaan, en dit het ons gesien toe hy in die disippels verskyn het. Maar die rede hoekom die steen weggerol was vir die vrouens om in die graf in te sien, en te sien dat dood het nie meer effek op mense nie, dat bad goed in ons lewens nie meer effek op ons het nie, dat in die moeilikheid wat hulle self bevind het, nie meer effek op het hulle het nie, wat Jesus Christus het opgestaan. En waar daar vanmôre dood is, en waar vanmôre geen hoop is nie, kom en net soos in hierdie vroue, het hulle 'n hoop gesien, want God kom en hy spesialiseer in plekke waar daar dood is, om vir my en vir jou vanmôre 'n lewende hoop te gee. Dit is wat lewende hoop is, waar daar geen hoop is nie. Waar jy vanmôre jouself bevind in 'n doodloopstraat, waar jy vanmôre jouself bevind in 'n plek waar jy sê daar's geen meer lewe nie, kom God en hy gee vir ons lewende hoop. Wanneer jy jouself bevind om te sê daar dis ek het tot die einde gekom, kom God en hy gee 'n nuwe begin in ons lewens. Maar ek wil vanmôre afsluit en ek wil vir jou vra. Ek weet nie wat se laste jy alles dra nie. Ek weet nie wat se swaar jy deurgaan nie. Ek weet nie van al die doodloopstate of doodlope in jou lewe nie. Of dit nou is van verhoudings of van finansies of dit nou is in siektes. Ek weet nie. Maar al wat ek weet, is as jy gekoppel is aan die Christus story, kom God en hy bring lewe waar daar dood is. Hy bring nuwe begin waar daar eindes is. En as jy gekoppel is aan die Christus story, het jy lewende hoop. Maar wat is jou story volgend? Here, dankie vir hoop. Dankie vir 'n nuwe begin. Dankie dat jy ons nie los nie. Dat jy saam met ons is. En ek wil bid vir hulle wat volgend staan, dat jy vir hulle lewende hoop sal gee, dat hulle ingeskakel sal wees by hierdie Christus storie, dat dit nie sal gaan oor my storie nie, maar Christus storie. En dankie, dat jy vir ons daardie lewe gee, en daarom bid ek vir elkeen volgend, vir hulle wat sit ook, dat ons storie in hierdie wêreld Christus storie sal wees, en dat Christus deur ons sal leef, en ek dankie daarvoor. En die gemeente sê, Amen.